Daar sê regstreeks hierso van die Standard Bank Klankbank af het ek vir George van Tractor Field, Manitou, Echo, Quentin gaan bietjie met ons gesels oor Manitou en ek, Kou, Frans en Timo gaan vir ons 'n bietjie daar verder uitbrei. George, Tractor Field Services. Nou, as jy die naam Tractor Field Services hoor, dan hoor ons al klaar Massey Ferguson, maar julle doen al lankal nie net meer Massey Ferguson nie. Julle is 'n bietjie op baie ander gebiede. En dan wil ek ook, terwyl ek julle hier in die Standard Bank Klankbank het, wil ek ook net vir George van Tractor Field Services baie dankie sê. Ek dink julle is al van die begin af wat ons met hierdie dag begin het, toe ons het nog daai tyd by oom Anton Botma gehou het, was julle al betrokke en hier gewees. En dis 'n riem onder die hart om met 'n maatskappy besigheid te doen wat altyd weer terugploeg in die gemeenskap waar hulle hulle besigheid vandaan kry. Baie dankie daarvoor. En dit gaan ook altyd vir 'n goeie doel. George, Tractor Field Services, vertel ons 'n bietjie. Waaruit bestaan Tractor Field Services? Wat se nuwe toevoegings daar is? Wat bied julle alles nou vir 'n kliënt? En dan kan ons bietjie van daar af verder uitbrei rondom Manitou en Echo. Wel, ons is van 94, 1994 het ons begin. Ek en my pa, ons het Massey gestig daai tyd en ons het daarvan net gegroei. Ons vestig ons aandag baie daarop om diens te lewer. En van toe af het goeie diens groei jou besigheid. Dis hoe ons motto was al die jare en ons het bly groei. En jy kan sien waar staan ons al vandag al met die manne wat almal saam met my is. Dit is 'n besigheid wat net groei. Goed, George, ek verstaan julle het ook nou 'n Manitou agentskap. Ek verstaan Echo is ook 'n samewerkende ooreenkoms op die huidige stadium wat by julle gaan wees. Kan jy bietjie uitbrei wat se goed julle alles doen? Daar kan Quentin van Manitou ook vir ons 'n bietjie gesels oor Manitou en ons ook so 'n bietjie vertel hoe skakel hulle in en watse produkte Manitou ook nou in die tussentyd in Suid-Afrika inbring en wat julle alles doen. Ja nee, baie dankie vir die geleentheid. So om julle net 'n bietjie meer oorsig te gee oor Manitou. Ons is 'n vervaardiger van materiaalhanterings masjinerie en ja, ek bedoel enigiets van TLB's af, dwarsdeur telehandlers, vurkhuisers, skietsteers. Enigiets wat op die ou einde van die dag produksieomstandighede bietjie kan versnel, het sy in mynbedryf, konstruksiebedryf of in die landbouomgewing. Ons is op die oomblik besig om verskriklik fokus te sit op die landbouindustrie in Suid-Afrika en dis waarom ons vennote soos Tractor Field Services genader het om te kyk, jy weet, met 'n goeie agtergrond en 'n goeie reputasie in die landboubedryf, veral in hulle omgewing, net om so die Manitou brand ook 'n bietjie uit te brei en net klem op dit te sit. Quentin, ja, baie dankie. Ek wil hom ook nou net noem dat ek was die eerste ou in, was dit Suid-Afrika of Limpopo? In Limpopo wat 'n Manitou TLB gekry het. En ek moet sê ek het hom nou al 'n rukkie en ek is baie gelukkig met hom. So mense moenie laat die naam TLB, as jy Manitou hoor, dan dink jy telehandlers, want dit is waarvoor hulle altyd bekend gestaan het. Maar dis al lankal nie meer so nie. Ek dink ook nie Manitou sal hulle naam koppel aan 'n produk wat hulle 'n slegte naam in die mark gaan gee nie. Ek is baie gelukkig met dit. Dan Echo, Frans, Timo, wie gaan eers gesels? Timo, vertel ons bietjie van Echo. Wat doen Echo? Hoe pas julle in? Watse produkte lewer julle in die landboumark? Middag, Wimpie en al die luisteraars daar buite. Ek is Timo van der Vyver, die area bestuurder vir Massey Ferguson vir Mpumalanga en Limpopo. Wimpie, so met ons vorige gesprekke ook al, Echo is 'n redelike diverse maatskappy. Ons is in 94 was dit gestig, die Allison Gleaner Corporation. So ons is huidiglik die moedermaatskappy vir Massey Ferguson, Fendt en Valtra. So George is ons Massey Ferguson handelaar op Louis Trichardt. Ons het as ook ander handelaars in die Limpopo streek en ons is baie bevoorreg om George hier te hê en vir almal wat daar buite luister, ou George is een van my trotse handelaars wat spog met 'n 60% markandeel. So dit gee hulle net 'n idee oor nie net hoe goed is die produk nie, maar ook as goed hoe George se diens is, want jy weet, as 'n boer nie diens kry nie, koop hy nie daai produk nie. So dit is vir ons 'n baie lekker spogpunt waarmee ons het. So Aan die Massey Ferguson kant strek ons van 'n ou Massey 240 af, soos wat ek hom ken toe ek klein was, en ek glo meeste mense hom ook ken, want hy kom al van die 60s af, tot en met 'n 8737 wat 'n 272 perdekrag is. En huidiglik vandag op George se standplaas het ons 4708 61 kW tot 'n 8S 265 wat 204 kW is. Daar's hy. En dan, jy het nou gepraat van fence, trekkers en goeters. Dit is nou Frans wat so 'n bietjie daaroor gaan gesels. Ek weet nie, ek het nou reg uitgespreek. Is dit vent of fence? Ek weet nie, fence. So ja, sê hy nou vir my dis regte naam. Frans, kan jy vir ons 'n bietjie, dit is ook deel van die Echo dan, kan jy vir ons 'n bietjie gesels rondom dit? Middag, almal. Ja, soos Timo tereg gesê het, Fendt behoort ook in die Echo stal. Fendt is 'n baie ou Duitse produk, 1930 gestig, alhoewel ons in net 2018 in Suid-Afrika begin het. Ons het van krag tot krag gegaan en ja, op die standplaas by George staan 'n 724 181 kW en dan die wêreld se grootste vaste raamtrekker, die 1050 met 380 kW. Ek wil dan ook net van die geleentheid gebruik maak om George amptelik welkom te heet tot die Fendt familie. Hy is my nuut verkose handelaar in die Limpopo area en George, ons gaan nog 'n baie lang pad stap. Dankie. Daar's hy. Ek wil dan vra, George, as hier nou mense hier buite is wat by julle standplaas kom en hulle wil byvoorbeeld een van hierdie produkte wat julle in die aanbied, Manitou, Massey Ferguson, fence produkte aankoop, het julle finansiering opsies wat julle reël vir die kliënt? Met ander woorde, kan hy sy ou trekker by julle kom inruil? Julle gee hom 'n prys vir dit. Julle doen vir hom of koop 'n nuwe trekker aan hom. Wie kan hom help met daai finansiering? Doen julle dit? Reël julle dit? En ek neem aan julle lewer dan sommer daai trekker daar by hom op die plaas af ook. Doen julle die dienste aan huis of moet 'n ou dit inbring? Het julle field service wat julle aanbied om uit te gaan en al hierdie produkte te diens op die boer se plaas? Wimpie, dit is 'n vol yes op alles. Hoe klink dit vir 'n antwoord? Yes. Ons doen alles en wat lekker is, wanneer dit kom by die finansieringspakkette, ons het 'n 0% finansieringspakket op die oomblik wat hardloop op ons reeks trekkers. So 0% rente. Daar kyk jy na 'n 25% deposit toe en oor 3 jaar. En dat sê joune. So ons het gisteraand daar by die diner, het die ouens nou, toe ons 'n paar whiskies nou het, toe praat die ouens so oor die Massey Ferguson deal wat nou uit is, en ek weet nie of ek reg gehoor het nie. En dit was nou my volgende punt wat ek graag vir julle wou gevra het. Hulle sê dat jy kan nou 'n trekker koop by Massey Ferguson met uitgestelde paaiement eers volgende jaar Oktober, as ek nou reg gehoor het. Met toe vra ek maar, wat is die rente? Is dit dan nou rente op rente? Want daar moet 'n cash wees. Iewers gaan jy met rente inboet op die produk. Toe sê hulle nee, dit hardloop teen 'n 0% rente. So is dit die geval? Wie kan vir ons 'n bietjie meer inligting gee rondom dit, as daar so iets is? Kyk, op die Echo kant en die Massey kant is dit die 0% rente. En dan op ons Fendt se kant het ons die uitgestelde betaling van, ek dink, is dit 11.75. Ja, 0 of 11.75 en jy kan hom eers volgende jaar ook dan eers in betaling vat. Goed, so daar's hy. Daar's aan die lekker deals wat hulle op het en hulle het nog ander deals ook wat hulle mee kan help. So gaan maak daar by hulle standplaas 'n draai, gaan gesels met George daar, gaan gesels met Quentin, gaan gesels met Frans en Timo en gaan hoor daar wat se transaksies hulle vir julle kan bied. En dan wil ons ook vir julle weer eens baie dankie sê dat julle julle weg oopgesien het om weer hierdie jaar betrokke te wees hier by die Nuwe Boerebemarkingsdag. En dan mense, onthou, op ons aanlyn platforms, Instagram en Facebook, kan julle ook al Tractorfield, Manitou en Echo se besonderhede kry en kontakbesonderhede om met hulle in kontak te kom om dan hierdie transaksies met hulle te bespreek. George en sy span wag vir julle daar by die standplaas om met julle verder te gesels en die transaksies te bespreek. Baie dankie en alle sterkte vir almal wat hier betrokke is van Manitou, Tractor Field Services af, Massey Ferguson en dan ook Echo Fence. Baie dankie. So hoop om julle volgende jaar weer hier te sien. Dankie.